Identifiseer areas van swakheid in jou lewe. Identifiseer areas van swakheid in jou lewe. In Spreuke 15 vers 31 lees ons: Wie op teregwysing agslaan, sal lewe en 'n tuiste vind tussen mense wat wysheid het. Wie agslaan op teregwysing, wie oop is om tereggewys te word. Ooh, dis nie lekker nie. Wie van julle hou daarvan om te sê as iemand vir jou sê, "Hoerie, jy is verkeerd." Ooh, dis so lekker. Ek hou daarvan. Ek hou daarvan as iemand vir my sê, "Hoerie, daai is 'n fout." Hou julle daarvan? Ek ook nie. Ek ook nie. Maar die ding is, ek en jy moet die swakheid in ons lewe identifiseer. Wat is as dit nie gaan doen nie? 'N Ketting is so sterk soos sy swakste skakel. Is dit nie so nie? En net so in my lewe ook, kan daar swak skakels wees en dit help nie ek ignoreer dit nie. Jy help nie net ek gaan net aan met my lewe nie. Ek moet daai goed voor die Here bring en dis waar mense om my sleutel is om vir my te help om dit uit te wys. Ek moet mense kan vertrou daarmee. En vriende, hier is 'n ding wat ek voor die Here gaan sit en sê Here, wys my in my lewe wat lyk nie soos die Here Jesus nie. Wys my in my lewe wat wat nie die woord van die Here, wat nie die woord in my lewe reflekteer nie, en bring daai goed voor die Here. En weet jy wat, wanneer jy eerlik is voor die Here, en jy is eerlik in gebed, en jy sê, Here, wys vir my dit, wat nie reg is voor u nie. As jy dit eerlik bid, gaan die Heilige Gees dit vir jou wys. Gaan nie lekker wees, jy gaan nie maklik wees nie, maar dit gaan jou op 'n pad sit, waar jy kan groei. Nou, ek moet nou vir julle dit sê, ek het baie geoorweeg of ek vir julle hierdie foto moet wys. Dit was een maandag aand toe ek gebraai het, het ek my hande vol charcoal en toe maak ek vir my. Ek wil nie vir julle sê al die geluide wat daarmee saam. Weet, mans kan ons lekker geluide maak. Maar die punt wat ek hier wil maak is, weet julle, ons min mense. Daar's min mense so beïndruk met hierdie ou soos ek. Wat wil julle nou sê, hoor? Jy weet, ek is daar maar beïndruk met daai ou. En dis die probleem. Ons is ons nie maar baie keer beïndruk met onsself. Wow, jy is daarom so nice ou. Die probleem is, hoe langer en hoe dieper ek beïndruk is met myself, hoe minder is ek genoop om in my swakhede in my lewe te werk. So, iewers moet ek 'n pen in die grond kap en sê, weet jy, ja, wat ek is en wie ek is, het die Here vir my 'n geskenk gegee. Maar ek moet meer beïndruk wees met Jesus. Ek moet meer beïndruk wees met Jesus en wat sy karakter is. En iewers op 'n stadium, ons het dit nou gesê, Milandie het gesê, wat moet ek met myself doen? Ek moet myself kruisig. Dit is nie 'n populêre boodskap nie, maar is die ding, nê. As ek en jy 'n pad van wysheid wil stap, en ek praat van goddelike wysheid, dis dan net een goeie ding wat jy met jouself kan doen. En dis om jouself te... Ek en jy moet op die kruispad kom. Ek en jy moet 'n besluit neem om te sê, ek gaan ongenaakbaar kyk na my lewe en dit wat nie lyk soos Jesus nie, moet uit. Daai plekke waar ek optree wat nie lyk soos Jesus nie, dit moet uit. Die dinge wat ek doen, wat ek weet die Here nie goedkeur nie, dit moet uit. Ek kan nie daarmee onderhandel nie. Stem julle saam?